Dit lyk verskriklik mooi aan die buitekant. Maar wanneer die lewe regtig moeilik raak, wanneer die uitdagings regtig groot is, daar ernstige beproewings kom, dan sien 'n mens die waarheid of die valsheid. Dan kan dit nie meer voorgegee word nie, want dan word dit oopgemaak word, dan word dit gebreek. Dan sien 'n mens binne-in. Jy sien iemand wat homself nie tot God wend nie, maar tot mense. Ja, as jy jou tot God wend, die eerste een na wie toe ek gaan wanneer ek dit nodig het, kan hy mense oor my pad stuur. Hy kan mense gebruik, maar ek gaan druk myself vir hom uit. Hom is die een wat ek vertrou, by hom is die een wat ek antwoorde en hulp gaan soek. Of iemand word bitter en haatdraand. Raak kwaad vir God en vir die lewe. Draai hulle self glad nie na God toe nie. Hulle verloën God eintlik, raak kwaad vir God. Tree op asof God nie bestaan nie. Maak asof God nie werklik vir hom omgee nie. Asof God nie in staat is om iets aan hierdie situasie te doen nie. Dan was al daai gebedslewe, al daai voorgee was sonder bedoeling. Daar was nooit 'n bedoeling en daar was nooit 'n opregtheid in dit nie. Jy kan iets weet van God se woord. Jy kan iets verstaan, bietjie dalk van God se liefde, God se genade, God se voorsienigheid. Jy kan baie daaroor praat, maar as dit moeilik gaan, dan weier jy om van daardie goddelike hulpbronne gebruik te maak.